Dit is weer speeltyd. Dit is net so 5 minute elke dag. En vandag het ek vir kryte gebring. Crayons, jou bekend. Maar hier gaan anders werk. Want soos jy sien, ons het nie papier hier nie en ons gaan ook nie op die tafel teken nie, hoor jy nou? Goed, jy? Wat ek gaan doen is ek gaan vir hulle gee en ek gaan vir hulle voer. Wat ek nie kan verstaan nie, ding man, is hierdie is nie koutjies nie, dis kryte en hoekom ons dit kou? Ek weet nie wat ek nou net gesê het, ek dink nie daar's 'n rede hoekom ons ooit iets doen op af nie. So ja, ek het net gedink hoekom nie. Hoeso, Henk? Jy het nog altyd van violet geëet het. Ek wou, dankie. Wat is wrong met jou? Jy het altyd net van violet. Ek het nog iets begin eet. Snor. So ek helemaal kots van kruid. Ek bedoel, dit is soos 'n kers om te eet. Dis sien julle wat eet ek gewoonlik? Hulle wil kots van 'n kruid. Bietjie mens leer. Hy trek die beste op. Ons het 'n navy, 'n bruin, 'n groen en 'n geel. Dit is awesome, ruik soos violet. Daar is kots, kots. Ja, eier! Eier! Dis die eier of die baard, dis 'n geel kruit en 'n rooi kruit. Ek hoop vir Dirman se part, ek Nico en die droos het die smaak het hier goed uitgekom, maar dis hondslag. Al daai shocking klere wat daar binne is. Dit is regtig vir my skokkend toe ek gesien het wat nou net gebeur het. En nou moet ek dit eet ook nog. Nee! Jy kan nie doen nie. Jy kan nie doen nie. Vat gou nog 'n happie, dan is nog enetjie vir jy verder uitskiet. Ek weet nie hoe sy brein dit toelaat dat daai hand tot by sy mond kom nie. Dis net nie reg nie. Daai is 'n masterpiece. Ek kan nie aard lees nie, maar dit lyk vir my soos 'n zebra. Dit is ons eerste kunswerk nie, maar ons het ook vele om uit te stuur. Hier gaan 'n veiling. Jy weet waar ons in hande te kry, kom die highest bidder by af@mnet.co.za en die nuwe Dirman Roomys gaan op die rakke verskyn so binne 3 tot 4 weke.